goeiemiddag, is alweer ek hier. Jongens truly, William Gilbert Gazoon van Rooi Eike meneer Bella. Ik kom hier net zo terugvoer een keer oor gister. Gister toe tree ons met geloof op Young Blues. En dat ons ontvang. Ik heb toen gerig in die weekend gekry dat hy mense is iets anders. Hulle toeskouers maar glad nie so nie. Hy mense het ons ontvang en hulle het ons laat gaan. Ik heb ook gezien een pauze aan van Young Blues. Ik wil aan hulle bestuur sê, hulle moet nooit hulle koppel laat sak nie. Ons gaat nog die eerder dip, as wat hulle nou deur gaan. En daarom sê ek vir die Here dankie daarvoor. Ek is trots op julle kind. Hierdie dip wat ek hier deur gaan, is tydelik wat ek vir julle gesê het. In die begin toe sê ek vir julle, hulle moet nie te gerus raak nie. Jy het groot planne vir ons as op julle klip. Die mense wil my nie kop toe vat nie. Maar hoor wat ek vandag vir julle sê. Die koortjie bemoedig my. Glo in my soos ek in julle, dan sal julle die vrugte dra. En ek wil hierdie liedjie opdra aan Bella Vista klap. Al sê wie ook wat van my klap, dis hoe ek glo. Sterker kom ek aan die kant uit. En ek wil ek aan almal sê wat gister gespeel het. Ek het nie slegte nuus gekry nie, so dankie vir die Vader daarvoor. Daar was nie ernstige beserings rondom die veld en spelers wat gespeel het soos Roses. Ek gister kom hemel toe. Ik wil wijzen hoe kom als je nog met hier. Die naweek is het Bella Vista versus Roses. Ik ga niks weer van Roses hebben. Ik weet wat stiekem naar jongens. Zoals André Slang versus William Gilbert Gazoon van Rooi hier. En ik weet die slang komt met alles. Ik ga tot. Maar ik het niet zo. Ik ga wijzen hoe kom je zeggen hou zo pijn. Hoe kom het ik Bella Vista. Hoe kom het alles begint in Bella Vista. 2022. Hoor wat ik hier zeg. Ik is William Gilbert Gazoon van Rooi. En ik is uit. Lieve je, van je. Goeiemiddag familie, goeiemiddag, is alweer ek hier. Jongens truly, William Gilbert Gazoon van Rooi Eike meneer Bella. Ik kom hier net zo terugvoer een keer oor gister. Gister toe tree ons met geloof op Young Blues. En dat ons ontvang. Ik heb toen gerig in die weekend gekry dat hy mense is iets anders. Hulle toeskouers maar glad nie so nie. Hy mense het ons ontvang en hulle het ons laat gaan. Ik heb ook gezien een pauze aan van Young Blues. Ik wil aan hulle bestuur sê, hulle moet nooit hulle koppel laat sak nie. Ons gaat nog die eerder dip, as wat hulle nou deur gaan. En daarom sê ek vir die Here dankie daarvoor. Ek is trots op julle kind. Hierdie dip wat ek hier deur gaan, is tydelik wat ek vir julle gesê het. In die begin toe sê ek vir julle, hulle moet nie te gerus raak nie. Jy het groot planne vir ons as op julle klip. Die mense wil my nie kop toe vat nie. Maar hoor wat ek vandag vir julle sê. Die koortjie bemoedig my. Glo in my soos ek in julle, dan sal julle die vrugte dra. En ek wil hierdie liedjie opdra aan Bella Vista klap. Al sê wie ook wat van my klap, dis hoe ek glo. Sterker kom ek aan die kant uit. En ek wil ek aan almal sê wat gister gespeel het. Ek het nie slegte nuus gekry nie, so dankie vir die Vader daarvoor. Daar was nie ernstige beserings rondom die veld en spelers wat gespeel het soos Roses. Ek gister kom hemel toe. Ik wil wijzen hoe kom als je nog met hier. Die naweek is het Bella Vista versus Roses. Ik ga niks weer van Roses hebben. Ik weet wat stiekem naar jongens. Zoals André Slang versus William Gilbert Gazoon van Rooi hier. En ik weet die slang komt met alles. Ik ga tot. Maar ik het niet zo. Ik ga wijzen hoe kom je zeggen hou zo pijn. Hoe kom het ik Bella Vista. Hoe kom het alles begint in Bella Vista. 2022. Hoor wat ik hier zeg. Ik is William Gilbert Gazoon van Rooi. En ik is uit. Lieve je.